Welkom bij Huisgenootse Toetskombuis. Vandaag gaan ek vir julle wys hoe makkelijk dit is om kaneelbolletjies te maken. Jy neem nou so 'n kilogram brooddeeg en dan rol je dit uit. Rol nou toe dat hy lekker plat is. Hier sit ons nog gemengd so 100 gram botter met 45 ml bruin suiker, wat ons dan nou net gaan oorsmeer bo oor ons deeg. Nou sprinkel ons 'n bietjie kaneel oor. So sê so 5 ml. Nou gaan ons gekapte okkernete oorgooi. Lekker dik, want ons hou van die neterigheid binnenin. En nou gaan ons die deeg oprol. Niet te dik nie, dan gaan het, is het moeilijk voor die deeg om deur te bak tot binnen. So, kom ons snij om daar. Snij die deeg in skyfies, so 'n centimeter dik. Nou gaan ons 'n bietjie gesmelte botter bo oorsmeer, keer dat die bolletjies aan mekaar vastsit. Nou gaan ons die bolletjies in 'n gespeerde pannetjie pak met die platkant na bo. En nou laat jy dit rys totdat die pannetjie vol gerys het. En dan bak jy dit. Sit die bolletjies in die oond vir so wat 40 minute totdat die brood klaar gebak is by so 190 grade Celsius. Die kaneelbolletjies het nou net uit die oond uitgekom. Dan maak ons vinnig 'n versierseltjie wat ons boor smeer. Vat so 2 lepels versiersuiker en meng dit met 125 gram roomkaas. En smeer jy dit net so in. Nou kan jy dit net weer vinnig in die oond druk, sodat die versiersel so lekker in die bolletjies kan intrek.